Wat van die Ile de France het jou aangestaan dat jy dit met die stoet begin het? Ek het die Ile de France ras of oor die ras pad gekom toe ek in Frankryk gebly het. En ek was in La Rochelle en ek het 'n butcher gehad waar ek my vleis gekoop het en hy het Ile de France vleis verkoop en ek het baie van die vleis gehou en toe ek terugkom Suid-Afrika toe het ek en my pa besluit dat ons Ile de France stoet gaan begin. In 2020 en was 'n wonderlike paar jaar in die Ile de France bedryf en met die stoet. Ongelukkig is ek bietjie besig met die jagbedryf. Ons is 'n internasionale jagbedryf en ons jag vir 6 maande van die jaar en dan vir 3 maande van die jaar toer ek die hele wêreld vol om kliënte te werf. So ek het net nie genoeg tyd om na die stoet te kyk nie en dit is maar die groot rede hoekom ek die stoet verkoop. So die staking van die stoet beteken nie dat jy hulle handdoek omgooi nie. Nee, dis 'n wonderlike ras. As jy gaan kyk na al die slagkompetisies, ben baie van die Ile de France die slagkompetisies. Ons gebruik self Ile de France ramme op ons Marina ooie om te kruissteel. Ons glo dis 'n wonderlike ras. Ek het net nie genoeg tyd om die stoet te sorg en mooi te kyk na die stoet nie. Die genetica wat jy nou hier aanbied, is dis van die hoogstaande gehalte. Ons glo is wonderlike genetica op die veiling. Ons glo dat ons in die afgelope paar jaar goeie genetica mee begin het en die genetica opgeteel het. Is wonderlike genetica op die veiling.